Waarmee is pappa nou weer besig? Ek is nie met 'n pilmasjien besig vandag. Maar met wat is pappa dan besig? Kyk gou hierso. Hier is die live bottom bin. Hoeveel kubieke meter is hy? Ek weet nie, maar hy's groot. Hy's groot. Dit moet seker nie by die 30 kubieke meter wees. Dalk bietjie minder. Ons het hom nou met die twee kreine en ons gaan hom nou op die lorry sit. Die oomblik as die lorry start, dan laai ons hom. Ons gaan nou vir julle wys. So wat ons hierso het, jy kan enigiets in hierdie silo gooi. Lucerne, chop, voer, enige ding. En dan krap ons dit uit hom uit en ons vat dit met hierdie ketting net waar jy wil hê dit moet wees. Right, reg en gedra vir julle.